baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein, wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. In Psalm 73 staan die volgende woorde wat Asaf skryf. Hy sê, God is vir Israel baie goed, vir die wat rein van hart is. Toch het ek daaraan begin twyfel. Ek het byna koers verloor. Het jy al na die weervoorspelling gekyk, en dan sien jy hier rondom die kusgebiede voorspel hulle vreeslike hoë duinings, gevaarlike branders, hierdie hoë golwe. Ja, mens hoor dit nogal gereeld, nee, en dan kry jy so dag of wat na die tyd die foto's op die sosiale media, vir ons wat nou nie by die see bly nie, dan kry ons die foto's van die sosiale media, van hoe groot hierdie golwe was, en hoe vernietigend dit was, en hoe baie skade daar was. Maar dit herinner ons net eintlik aan die lewe. Die lewe wat partykeer ook hierdie lewensstorms het, wat voel asof ons dit ons heeltemal wil verswelg, asof dit ons heeltemal wil vernietig. En ek dink ons leef redelik in so 'n tyd. Oral rondom ons hoor ons die onrustigheid van gemeenskappe, van bevolkingsgroepe, van lande, van alles wat die mekaar is. Ons weet van die lewenskostes wat net so hoog is, dat het voel asof ons nie weet, hoe gaan ons môre ons goedjies kan koop nie. Dis net te duur, is amper te duur om te leef. En dan is daar nog soveel ander goedheids, die hele ding van die frustrasie van beerdkrag, wat allemaal so half rooi om die wange laat. En is asof ons leie, het wat moet richting gee, is net aan die beklei en besig om mekaar so in die rug te steek. En dan om alles te kroon, elke nou en dan is daar een nieuwe siekte wat vreemd is en wat weer op niet vrese veroorzaak. Ja, is rowwe lewensstorm tye. En dan kom die wereld nog na ons toe en sê, julle is kinders van God, waar is julle God dan nou? Hoekom gee die Here nie uitkomst nie? Hoekom is het so dat alles so die mekaar is? En soms, net soms, twyfel ons self. Is ons ook soos 'n Asaf wat sê, ja die Here is vir ons goed, maar ons het byna daaraan begin twyfel as ons begin rondkyk na die lewensstorms rondom ons. Maar dan in dieselfde Asaf, in dieselfde Psalm 73 skryf Asaf hierdie volgende woorde, waar hy sê, toch was ek nog altyd by u, want u vat my aan die hand. Julle, in die lewensstorms is dit partykeer so dat ons nie iets aan die Here kan vasklou nie, want is net te rof en ons weet nie hoe gaan ons hier deurkom nie, maar ons weet dat in hierdie tye is dit nie iets ons wat aan die Here vashou nie, maar die Here wat ons vashou, wat vir ons aan die hand hou. So ons kan vandag vir mekaar sê, maak nie saak hoe groot is die storms waarin ons leef nie. En maak nie saak of ons nie iets krag het om aan die Here vas te klou nie. Ek en jy wat kind van God is, God hou vir ons vas. En hy sal ons voete weer op hoë plekke stewig laat loop, soos 'n ribbel. 'N baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein, wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.